hierso by AIS Boeredag saam met Pioneer. Okay, ons het hier by BASF gestop. Hulle is blykbaar toegewy aan boerdery. Nou kom ek vind uit hoe toegewyd is hulle. Kyk die dinge. Dit lyk goed, Choppie. Baie dankie vir ons geleentheid wat ons kry om 'n paar woorde te sê oor ons produkte. Ons het verlede jaar. Maar jy moet nie net oor die produkte praat nie, jy is nou toegewy aan boerdery. Verduidelik my, dis 'n konsep wat julle na die party te bring. Dis reg, ja. Dit is 'n veldtog wat ons geloods het verlede jaar, 2018. En basies waaroor dit gaan, ons het gaan kyk hoe kan BASF die boer bystaan. As ons kyk kommoditeitspryse, ons kyk hoe gaan dit in die landbou deesdae met weerspatrone wat verander, droogtes, dan weer te veel water in sekere areas en die manne kry swaar buite. So ons het 'n besluit geneem om van ons hoofprodukte se prys aansienlik af te bring. Van die produkte is ons voorplant onkruid doders wat Intelex is. Yep. En dan volg ons op met 'n Stellar Star. Baie goeie produk. Hy was so vir 'n jaar uit die mark gewees as gevolg van registrasieprobleme. Hy's terug. Nou, as jy kan kyk kompeterend prysgewys, is ons nou reg geposisioneer in die mark. En so julle dan 'n bietjie geluister wat ons boere sê. Ons het geluister en dit is hoekom ons hande wil vat. Ons wil jou bystaan. Ek is bly om dit te hoor. Nou, maar kom ons praat gou 'n bietjie oor hierdie. Kom ons vat gou 'n ding soos Eragon. Kom ons kyk as jy toegewy aan die boer, jy sal sien Eragon, Intelex, Campus en Stellar Star. So ek dink kom ons praat sommer deur die hele ding. Ek neem aan Eragon gaan seker hier in die begin rond wees, né? Dis korrek. Eragon is 'n nuwe produk wat ons verlede jaar gelons het. Dit is ons noem dit 'n pre-plant burn down. Hy is geregistreer op mielies en op sojabone. So op pre-plant burn down. Ja. Help my. Dit is voordat jy plant, dan wil jy jou onkruid beheer toepas. Yep. So hy is geregistreer op mielies, so 'n week voordat jy jou mielies gaan plant, spuit jy Eragon. Dis veral op breë blare waarop hy toegedien word, soos jou Konaiza, jou skraalhanse en dan jou ander breë blaar onkruiddruk. Jy het 'n week tyd voor die tyd om daardie gif neer te sit, hy doen die harde werk en dan wanneer jy plant, dan kom jy in met 'n produk soos Intelex wat jy saam met plant spuit, soos 'n dubbel dosis wat jy amper in 'n week se tyd neersit op daardie hardnekkige onkruide. Later sê vir my gaan ek kom dan ek kom dan direk na plant, so ek het geplant en dan spuit ek hom. Ja, Intelex spuit jy saam met plant, jy het 4 dae tyd vandat jy plant tot daarna. Die meeste manne wat hulle doen is saam met plant spuit hulle Intelex. Nou wat gebeur as ek hom nou na die tyd spuit? As die mieliekie nou klaar op is, kom ons sê ek kon nie in die lande inkom as gevolg van reën of een van hierdie goed. Yes. Wat gebeur dan? Dan gaan jy opvolg met 'n Stellar Star, want jy gaan wag laat jou mielies ontkiem, laat jou breë blare saam ontkiem. Nou jy kan Stellar Star op 'n mielie toedien tot op die hoogte van 800 cm. En dis wanneer jou meeste breë blare wel ontkiem het en dis wanneer jy met die tweede bespuiting inkom. Uitstekend. Okay, right. Dit maak sin. En dan hierdie Campus? Campus is nou geregistreer saam met Roundup. Nie daai plek waar ek 15 jaar terug was nie. Nee op basis hier nie. Campus is 'n sagte produk en ons spuit hom gewoonlik op ons Roundup Ready mielies. Ja. En soos ek sê, hy is nou geregistreer saam met Roundup spesifiek vir grasbeheer. Wat die manne veral later in die seisoen wat hulle mee sukkel in hulle rygewasse. Okay, maar sê nou gou vir my net, want ek weet op gras is 'n ding wat jy moet baie vroeg hokslaan. Op jy sê is sagte produk en jy sal 'n bietjie later spuit, maar gaan jou grasse nie wat dan klaar op is vir jou moeilikheid gee nie. Dis hoekom as jy die regte onkruidbeheerprogram volg, gaan jy reeds met jou Intelex wat jy saam met plant spuit. Hy is geregistreer op sekere grasse wat jy reeds onderdruk. Jy gaan opvolg met Stellar Star of Campus wat ook gras onderdruk. Laat ontkiemers, daarmee kan jy inkom. Die enigste probleem dan net veral as jy wye rye plant, dis waar jou onkruiddruk later kan wees. Ons stel voor, nader jy plant en jy kry 'n canopy in die mielie, baie goed vir onkruidbeheer. Want ja, dis 'n bietjie meer kompetisie. En dan, soos jy nou sê, die laaste een is jou Stellar Star, is dit die heel laaste een in onkruid, waarmee, op watter stadium sal jy op die laatste nog met hom kan inkom? Tot op 800 cm hoog van die mielie, spuit jy hom. Daarna, jy wil nie later op hom spuit nie, as gevolg van bestuiving wat plaasvind op die mielie self. Na hierdie onkruidbeheer spektrum wat ons doen, dan kom jy met jou swamdoders en dan kom jou Abacus en Opera byvoorbeeld. En sê gou vir my byvoorbeeld, en ek weet op die besproeiing is ons altyd 'n ding soos noordelike blaarskroei, hy is rof en jy kan nie bekostig om hom nie te spuit nie. Ja. Op die droëlande is hy so prevalent soos op die besproeiing, is dit 'n ding wat die ouens mee sukkel. En 'n ding soos Abacus,
wanneer sal jy hom dan nou basies spuit en kan jy hom kombineer met van jou onkruiddoders? Ja, Abacus op hierdie stadium spuit jy op 'n jong ouderdom. Ons doen gewoonlik 2 bespuitings in 'n seisoen. Abacus beveel ons aan vir jou besproeiingslande. Ons het 'n nuwe produk Opera wat dieselfde excellence effek binne in hom het as wat as wat Abacus het. En sou jy spuit dit voorkomend altyd. En sou jy dan byvoorbeeld noordelike blaarskroei kry, het ons 'n produk wat ons opvolg Duet Ultra. Ons noem hom die Firefighter in ons stal en dit onderdruk verdere ontwikkeling van daai swam in die plant. Maar sê vir my, as jy nou op 'n droëland, jy's nou 'n droëland boer, wil jy jou voorkomende Abacus spuit voor die tyd en dan met 'n Duet inkom indien dit sou nodig wees? Wat meeste van die tyd actually nie die geval is nie, die Abacus laat hom gewoonlik ook, dis my ervaring in elk geval. Maar of sal jy sê, luister hierso in areas wat miskien nie so prevalent is nie, jy hoef nie noodwendig die Abacus bespuiting te doen nie, maar kom dan net in met 'n Duet as jy moeilikheid sien. Sommige van die boere doen dit wel. Ons beveel nog steeds aan, wanneer jy jou totale program begin, vandat jy plant tot en met wat jy stroop, doen daai een bespuiting voorkomend. As jy voel uit 'n koste oogpunt, jy wil nie daardie roete gaan nie. Soos ek sê, het ons die produk Duet Ultra, wat daardie knockout vir jou sal gee, wanneer die swam wel plaasvind. Ongelukkig gebeur dit in die praktyk, dat party boere wag tot die swam reeds geïdentifiseer word, dan wil hy 'n bespuiting doen. Onthou, enige swamdoder is voorkomend. En dis hoekom wanneer die probleem klaar in jou plant is, dan pas jy Duet Ultra toe. Ja, en dis een van die min goed wat ek al gesien het, wat actually wat noordelike blaarskroei in sy trek stop. En dan sê gou vir my, julle het een of ander, ek wil amper 'n rewards program noem of iets in die koers. Verduidelik my gou baie vinnig en kort, hoe werk dit? Dit vorm deel van die toegewy aan boerdery. Ons het Ag Rewards, wat ons dit noem. En basies wat dit behels is, die boer word vergoed vir dit wat hy by ons aankoop in 'n seisoen. So sy aankope akkumuleer en dit werk op 'n glyskaal basis. As hy 'n sekere aantal randwaarde koop, kwalifiseer hy vir die program. Hy is onder geen verpligting nie. Sou hy nie by daardie aankope uitkom in 'n jaar nie, verval die program eenvoudig. Uitstekend, so daar kan, en dan neem ek aan, hy hoef hom nie, hy kry nie 'n kupon om by julle weergif te koop nie, hy kry hom geld terug. Hy kry geld terug, ekstra besparing per hektaar insette, en hy's reg vir volgende jaar, want hy het gesien die produk werk. Ek sê vir jou baie dankie. Dankie, Chop. So dit is BASF hierso van is boeredag. So ja, hulle toegewy aan boere program. Dit klink eintlik of hulle reg toegewy is. So kontak jou naaste BASF ou en vind 'n bietjie meer uit daarvan, hulle rewards program ook. En dit klink regtig of hulle van A tot Z af daarom redelik aan meeste van die risiko's gedink het en jou kan help om hulle te bestuur. So ons sit ook vir julle knoppie hier onder soos gewoonlik en dan kan julle 'n bietjie meer inligting kry daaroor. Tot volgende keer. Groete.